in die hand te wees wat 'n verskil maak in mense se lewe. Dankie Here dat U deur U genade en deur U liefde, deur die krag en deur die seëninge vandag ook stil staan by elkeen wat U nodig het, Here. Ons bid in die vanoggend, Here, in die besonder vir hulle wat U nodig het in hulle liggame. Daar is soveel krankheid op hierdie stadium, Here, daar is soveel seer en soveel ongemak. Ons gaan sommer begin by my vrou wat by die huis is, Here, waar sy geweldig ongemaklik is. Sy wou U wees, Here, maar U ken haar liggaam en U ken haar gemoedstoestand en U weet dat sy wil wees, maar dit is nie vir haar onmoontlik nie. En ons dank U, Here, dat U vanmiddag aanraak, daar waar sy by die huis is, dat U haar stal, dat U haar genees. En dat sy ook haar begeerte van U sal ontvang, Here. Baie dankie, Here, dat U hierdie oomblik my sis sal my aanraak. Ek beveel hy bronchitis om te gaan in die naam van Jesus. Ek beveel hy bloedlont om te gaan in die naam van Jesus. En ek kom in die naam van Jesus en autoriteit wat God aan my gegee het, dat ek beveel jou liggaam in hierdie oomblik my sis om te genees, om te herstel in die naam van Jesus. Ek kanselleer elke siekte simptoom in Jesus naam. Here, hulle wat hier sit vandag wat kranklik is, hulle wat ongemaklik is, ek bid, Here, dat U hulle aanraak. Daar is soveel onuitgesproke versoeke vanoggend, Here. Daar is soveel mense wat U nodig het. Ons dink aan Louise Prins, Here, dat U ook ons sussie sal aanraak. Ons bid vir krag en vir genade en vir guns, Here. Baie dankie dat U liggame wat gebreek is aanraak. Dankie, Here, dat U huwelike wat gebroken is aanraak. Dat die verhoudings wat vertroebel het aanraak. Dankie, Here, vir genesing van liggaam, siel en gees. Vir elke persoon wat vandag hier is. En vir elke huisgesin wat verteenwoordig is. Deur iemand wat hier is vandag, Here. Dat U genesende krag in liggaam, siel en gees deur ons gemeenskap beweeg. En dat mense ontnuut vervulling uit U kosbare hand sal ontvang, Here. Dankie vir genesende krag wat geen einde het nie. Here, wanneer U in beweging kom, sal niemand dit stuit nie, niemand sal dit onklaar maak nie, want U is getrou en U is waardig en U sê in die woord, U trek niemand voor nie, Here. Soos dat die een genees, wil U die volgende genees. Ons geloof moet dit ontwyk en besluit in die Here. Daarom bid ek dat U ons sal toerus met dit wat ons nodig het, sodat ons kan ontvang dit wat U beloof het, Here. Baie, baie dankie, Here, vir die groot genade en die wonderlike liefde en vir genesing wat in plek kom. En wat ek ook, Here, dat U elke hart en elke gedagte ontvanklik maak. Dat elke boetie en elke sussie en elke jonge mens vandag uit die hand sal ontvang, dit wat U vir ons stoor het, Here. Ek bid dat die ore en die oë sal opmaak, dat U sal sien, U sal beleef en sal ervaar vandag. Ek bid ook, Here, dat die woord wat uitgaan vandag op vrugbare grond sal val. Daarom bid ek dat hulle hierdie woord saam met hulle sal kan uitdra vandag en dit kan toepas en net weet wie hulle is en wie U is. En elkeen van hulle se lewe, Here. Baie, baie dankie dat U so vertrou is. Dankie ook, Here, vir die voorreg wat ek het om die woord te mag bring vanoggend. U weet dat ek dit nie van eie krag kan doen nie. Daarom bid ek dit in my gedagtes seën, dat U my lippe salf. En ek vra, Here, elke woord wat ek spreek, moet wees soos wat U dit aan U kinders wil gee. Daarom vra ek nou dat U op die voorgrond sal kom, en dat ek op die agtergrond sal verdwyn. Dis my gebed in die kosbare en wonderlike naam van Jesus. Amen. Amen. Prys die Here. Baie dankie, maar ek sit ek inneem. Lieflike somersoggend, is dit nie? Amen. Dis kom my net onder. Prys die Here. En dan denk ek van die verkeer na die microfoon nie, maar dit is gelukkig waar nie. Is lekker om in die huis van die Here te wees. Amen. Amen. Het is net so lekker om saam met julle te wees. Ek wil vanoggend met jou praat oor God se sakramente. Sy sakramente staan vas en mense kan dit nie verander nie. Ja, Jesus in die nagmaal wat oorgelewer is, het hy die nagmaal ingestel. Van die Pasga na die nagmaal, met ander woorde, en Jesus het dit ingestel. Die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het, was op 'n bruiloft, want God het die huwelik ingestel. Hy het 'n bruiloft ingestel. Dan moet ons gedoop word. En omdat kinders nie gedoop kan word nie, word kinders ingeseën. Dit is 'n doop op 'n ander skaal vir 'n kleintjie, want 'n kleintjie kan nog nie hulle hart vir die Here gee nie. Met ander woorde, 'n kind word ingeseën en wanneer hy kind dan groot genoeg is om te besef waaroor dit gaan hulle verhouding met God het, dan word hulle dan ook gedoop. Met ander woorde, dit is dan ook 'n sakrament. God het 'n plan vir alles. En hy het riglyne vir alles in sy woord.
Daar is nie 'n probleem of 'n krisis wat jy kan deurgaan, wat God nie antwoord van ken nie. Jy kan miskien vandag vir die eerste keer dat 'n spesifieke krisis in jou lewe. Van die begin van die skepping af, hoe God mens gemaak het, ons dan moeilikheid. God het die mens gemaak en die mens het moeilikheid gemaak. Amen. En deur die sonde het die dood gekom. Maar as ons kan vat wat in hierdie woord staan en ons kan dit uitleef, dan kan dit vir ons iets beteken. En as jy vir my sê vandag, maar ek glo nie alles wat in die woord staan nie, dan wil ek jou net op reg help. 2 Timoteus 3:16 sê die hele skrif is deur God geïnspireer. En het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Amen. Het groot waarde om in waarheid te onderrig. Hier's nie alleen in hierdie boek nie. Die woord sê self dat God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. God het nie nodig om vir een van my te beïndruk, so dan moet hy vir ons lieg nie. Hy is wat hy is en hy is die groot ek is. Hy het nie nodig om homself te verduidelik nie. God maak soos hy smaak. En ons moet daarbey inval, want hy weet die beste. En daarom wil ek vir julle net verseker, hy sê ook dwaling te bestry, want daar is baie mense wat self stry in die Bybel uit. As jy nou van iemand, of as jy nou wil iets weet omtrent die Bybel, gaan vra iemand wat ateïs is. Hy glo dat hy nie glo nie, maar hy glo, want hy weet wat hy weet. Hulle wil dit nie erken. Daar is niemand wat meer glo as die demone en die duiwel homself nie. Want hulle weet wie God is. Maar hulle kan ongelukkig niks meer daaraan doen. Verkeerdhede reg te stel. As jy iets gedoen het in jou lewe wat verkeerd is en jy wil nie meer so wees nie, en ek weet nie hoe om dit te doen nie, dan gaan ek terug na die woord toe. Die woord sal vir my sê hoe ek moet optree. En die regte lewenswyse te kweek. God het vir u en vir my, vir almal van ons, ewe lief. Maar hy wil ook ons eerste liefde wees. God wil ons liefde wees. Dit is goed as jy vir jou vrou lief is, en dit is goed as hy vir 'n man lief is. En dit is goed as die kinders vir die ouers lief is en die ouers vir die kinders. Maar niks mag tussen ons en God staan nie. Want dan is die hiërargie wat God daar gestel het nie in plek nie. En as jy dink God het jou nie lief nie, kom jou antwoord. Romeine 8:38 en 39. Hiervan is ek oortuig. En as ek sê ek oortuig, dan beteken dit ek glo wat hierin staan. Dis nie verander nie, veranderbaar nie, of veranderlik nie. Geen dood of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Mooi, né? Maar ons hoor wat hy sê. Enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Weet jy wat kan ons wel skei? Jou gedagtes, want dit is nie deel van God se skepping nie. Jou gedagtes kan maak dat daar 'n muur kom tussen jou en God. 'n Skeiding tussen jou en God. Want God het ons lief. Met 'n liefde wat hy sê, niks in hierdie heelal. Nie die demone, en ek kan dit net weer lees, ek wil jy moet weet waarvan ek praat. Geen engele of magte, teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte. Met ander woorde, niks wat op hierdie aarde is wat jy kan sien, wat God gemaak het, kan ons skei van die liefde van God. Die liefde wat hy vir ons bewys het, die Jesus Christus, deur hom vir ons te gee aan die kruis, sodat hy mag sterwe, of sal sterwe, sodat ons mag lewe. En ons moet hier goed besef, mense, die enigste ding wat 'n skeiding maak tussen jou en God, is jou sonde. Want Jesaja 59:1-2 sê, God se hand het nie kort geword, sy oor het nie swaar geword, maar julle ongeregtighede het 'n skeiding gemaak tussen julle en julle God, wat maak dat hy nie na julle wil luister nie. So as jy voel, jy bid en jy praat en die Here wil nie hoor nie, gaan net terug by die begin toe. Jy vra vir die Here om te vergewe, dit wat nog nie vergewe is nie. Want miskien is daar 'n onvergewensgesindheid in jou lewe, miskien is daar 'n kwaad wat jy nog het van iemand wat miskien al afgesterf het en jy het nie tyd gehad om te gaan regmaak nie. Nou staan hy ding nog tussen jou en God. Gaan gee dit vir die Here. Want net God gaan jou volkome vrymaak. Amen. En wanneer jy vry is, dan kan jy bid en dan sal jy ontvang. Die Here kan ons nie vir jou gee as daar blokkade is nie.
As pastoor Rudolf buite kan die deur staan en hy vra vir my met my Bybel vir hom aangee en ek wil hom deur die venster gee of deur die deur gee, gaan dit werk? Wil ek dit vir hom gee? Ja. Wil hy dit hê? Ja. Maar daar's 'n skeiding wat maak dat ek nie vir hom kan gee wat ek wil nie. Is julle met my? Ja, amen. Ek wil hê God wil gee, maar daar's 'n skeiding wat maak dat ek nie kan ontvang nie. En daai skeiding se naam is sonde. Daarom moet ons klaarmaak met die dinge wat verkeerd is. En dit beteken nie jy moet 'n super holy probeer wees van vandag af nie. Jy gaan jouself teleurstel. Want daar is nie heilige mense op aarde nie. Hier's 'n paar heilige karre hier in Wilmer, want die hel is uit hulle uitgery. Maar nie mense nie, mense maak foute. So ek wil hê ons moet weet mense, as jy na jou pastoor kyk en jy is teleurgesteld, of jy kyk na jou vrou en jy is teleurgesteld, of jy kyk na jou kinders en jy is teleurgesteld, verdra maar daai bietjie teleurstelling, want dis mense wat foute maak. Maar ware liefde wat God vir ons het, verdra alles. Jy het nie nodig dat daar 'n skeiding kom tussen jou en jou kinders, omdat daar iets is wat hulle gedoen het, wat nie in lyn is met dit wat jy verlang het nie. Sit daai goed agter jou en gaan aan met jou lewe. There's no future in the past. Dit wat ons vandag belê, gaan ons die vrugte van pluk môre. Ja, dis waar. Ons kan bring. En luister net hoe mooi sê die woord van ons Psalm 127. Kinders is geskenke van God. Hoeveel mense verag hulle kinders? Hoeveel mense hou nie van hulle kinders nie? As daai ou babietjie gebore word, dan is dit 'n ei poetjie. Nee, ons weet mos hoe werk dit. Kind is 'n geskenk van God. Niemand, nie daai klomp in China nie, dit was dan made in China. En dit kon nog nie 'n mens maak met hulle hande en hulle toerusting nie. Hulle elektronika kan 'n robot maak wat vir my hele stap het ek gesien, het 'n wêreldrekord opgestel. Hier op die kap het net so. Geen emosie, geen niks nie. Is dit hoe jy wil wees en is dit hoe jy familie moet wees? 'n Robot net om by jou te pas? Nee, God het ons emosie gegee. En die belangrikste van hierdie emosies is nie teleurgedruktheid en negativiteit nie. Die belangrikste van hierdie emosies wat God ons gegee het is liefde, want liefde verryk ander mense. Maar wat het met kinders te doen? Daai mense wat dit verryk is ander mense se kinders. Dis nog steeds kinders. As jy vir my vra wie was my ouers, dan kan ek vir jou sê, dit was Marcus en Angeline Koetser. Dit was my ouers. En wat is ek van hulle? Hulle kind. En nou is ek al 'n toppie, maar ek is nog 'n kind van God. Want toe Jesus aangeneem het, het hy my aangeneem, en ek het sy kind geword. En kinders is geskenk van God. So elkeen van ons is 'n geskenk van God, wat ons ouers gegee het. So jy is nie 'n voetsyk nie. Jy is nie sommer 'n rubbish nie. Jy was belangrik genoeg. Jy was daardie geskenk wat jou ouers ontvang het. Al het hulle dit miskien nie noodwendig op daai stadium verwag nie. Maar God laat hom ook nie voorsê nie. Ja. Ons ouers het 'n voorskrif en 'n verantwoordelikheid gehad wat ons gekry het. Net so het ons 'n voorskrif van 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders. Elkeen van ons was veronderstel gewees om aan die Here toegewy te wees. Ons moes ingeseën gewees het sodat God ons kan beskerm, dat hy ons kan lei, dat hy ons kan seën. Dis waarom ons kindertjies inseën. Want 'n kind is vir God van kardinale belang. Daarom nooi ons sy kinders al is ons al oud. 70, 80, 90 jaar oud. Dan die ander wat hier so sit wat 97 is, nee. 91. Dan die ander sit hier by die versorgingssektor, ons is 91 jaar oud. Is sy 'n kind? Nee, sy is 'n ouma grootjie. Maar sy bly 'n kind van God. Ja, amen. Dis iemand se kind. Sy het 'n ma en 'n pa gehad. En sy het hulle kind geword. Bly sy hulle kind? Ja. Al is hulle nie meer daar nie. Dan gaan jy kyk terug in jou geslagsregister, dan sien jy die was die familie van daai, daai was die een en die en die een. Gaan jy terug na jou Bybel toe, dan is daar geslagsregister. Die een was die kind van daai en daai was die kind van daai en die seun en die dogter van daai. Verander dit? Nee. So daai kindskap bly by God. Dis 'n erkenning, dis 'n kenteken. En niemand en niks kan dit verander nie. As ek sê is 'n kind van God, is ek die enigste wat dit kan verander. Weet jy dit?
Amen. My gedagtes, my opinie en my sonde sal maak dat ek nie meer deel het van daai testament nie. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders. En ons kinders het 'n verantwoordelikheid teenoor hulle kinders. Soos dat ons ouers se ouers 'n verantwoordelikheid teenoor hulle gehad het. En kom ons gaan kyk waarvan die woord praat in Markus 10 vers 13 tot 16. Die mense die kindertjies na Jesus toe gebring het hulle moet aanraak. Sy disippels het met die mense daaroor geraas. Maar toe Jesus dit sien, was hy verontwaardig en het hy vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verander nie. Want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." Hy het sy arms om die kindertjies gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. Toe daai kindertjies weggaan van Jesus af, was hulle geseëndes van die Here. Stem julle met my saam? Amen. Sou dit kon gebeur het as hulle nie na Jesus toe gebring is nie? Nee. Jy sien die mense, die kindertjies na Jesus toe gebring, dat hulle moet aanraak. Een ek nog vandag nog aanraking van God ervaar. Amen. Jy moet net naby genoeg van hom wees dat hy jou kan aanraak. Dit moet jou begeerte en jou behoefte wees. Daai kindertjies het nie geweet van beter nie. Die mammas en die pappas het hulle na die Here Jesus toe gevat, want hulle het geweet, dis die regte ding om te doen. Ek wil hê my kind moet geseënd wees. En moenie dat jou kinders bepaal, jou kinders gedrag bepaal hoe jy oor hulle voel nie. Party kinders het nie sleg groot geword, hulle het groot sleg geword. Maar moenie op hom vir hulle te bid nie. Moenie opgee op jou kinders nie. Wat sal van ons gebeur het of geword het as Jesus op ons opgegee het? Hoeveel van ons sal gered gewees het as ons nie iemand gehad het wat vir ons ingetree het, of iemand gehad het wat vir ons die regte pad gewys het? Ons sal almal die pad byster geraak het, want ons almal van deur moeilike tye, en dit is so maklik om net jou hande in die lug te gooi en sê, ek gee op. Ek kan nie meer nie. Ek wil nie meer iets met die kinders te doen nie, hulle is van die duiwel. Dit is van God. Jou gedagte is van die duiwel. God maak nie foute nie, en as hy jou kind gegee het as 'n geskenk, beteken dit die fout lê by die opvoeding. Ja, pastoor, maar my kinders goed groot gemaak. Ek het mos gesê, dis nie almal wat sleg groot geword het nie. Maar sodra as wat kinders op hulle eie kom en hulle verkeerde vriende, dan gaan hulle. Maar hulle bly jou kind. En jy mag nie en kan nie. Dis nie veronderstel om hulle op te gee nie. Soos wat God nie op jou opgee nie. Solank as wat jy God se kind wil wees, sal jy sy kind wees. Solank as wat jou kind wil wees, moet hulle die voorreg hê om jou kind te wees. Moet hulle die weggooi nie. Hou hom bid vir hulle. Al is hulle by ander mense wat hulle bly, dit maak nie saak waar hulle bly nie, dit maak nie saak of jy vir hulle bid. Want jy sien een of ander tyd van daai kind daai asem teruggee, of het nou 'n groot kind of 'n klein kind is, hulle sit iemand van 50, 60 jaar oud. Dis iemand se kinders. En daai kinders sal verlore gaan of vir ewig in die hel wees as hulle nie die regte keuse maak op die regte tyd nie. En dan kry jy baie van hierdie kindertjies, hulle word groot en dan is dit nou te sweet as hy saam met pa trek gaan. Ja, ek het gesien daai storie wat op Facebook was op 'n stadium. Mense is toegesluit, 6-jarige kind, tot daggarook. En dit lyk te cool, want iemand was babbels met daggarook. Is dit reg? Ek wil sê my broers is dat God gaan pak slaai jou. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders. Woorde weg, maar voorbeelde trek. Jy kan vir jou kind sê, jy moet kerk toe gaan, jy moet kerk toe gaan, jy moet kerk toe gaan. As jy nie kerk toe gaan, jy gaan jou kind kerk toe gaan. Ek wil vir sê, die kans is skraal. Moenie so met jou ma praat nie. Maar jy praat so met ma. En hy is jou seentjie en hy word groot en jy is sy idol. Jy is sy superhero. Daar's niemand so groot soos enige seentjie se pa nie. Niemand so sterk soos enige seentjie se pa nie. Niemand se kar is vinniger as enige seentjie se pa se nie. Of die bike, of die pa weeg miskien 180 kg, as die kinders begin praat oor wie se pa die vinnigste hardloop, dan is hy lyk hier in die fight. Die pa wat julle pa weghardloop. Is dit nie so nie? Ek het nog nooit gehoor wat van sy kind, of van 'n kind wat van sy pa of sy ma praat as 'n failure nie. Hoe vinnig ons kinders hier is om roon. Hoeveel kom jy so baie rooi kringetjies op 'n rapport? Was jy daar toe eksamen geskryf het? Was jy daar toe hy op sy voorberei vir die toetse? Hoeveel inset het jy gehad op daai rooi kringetjie? Het jy jou kant gebring?
Of moes die kind maar bly aankarring, want ek moes self die mas opkom, die kind moet die mas opkom. Wil ons nie maar net die beste vir ons kinders hê nie. Ek het by hoeveel mense gestaan as hulle geboorte gee. Of ek was ten minste by die hospitaal, nie, dis nie 'n beroepskenker nie. Ek is ook nie 'n dokter nie. Maar wat ek wil sê is, my liewe broer en suster, daar kom my mense hier so in. En hulle wys hierdie ou seentjie. Nog nooit het ek gehoor dat 'n pa sê, hierdie bol vir my, ek gaan 'n dronkie wees nie. Hierdie man gaan bome rook soos niemand anders in Pretoria gaan rook. Hierdie ou, sien jy jou? Hy gaan nie 'n bar fight in sy lewe verloor nie. Ek het nog nooit gehoor dat 'n ou so goed van sy kinders sê. As jy nou 'n seentjie so optel, dan kom ons van die seentjies weg, nee, net ek dink dit of ek nou rassisties is, of ek seksisties is. Nou tel hulle ou dogtertjie op. Sê, hoe, sy's pragtig, wat gaan sy doen? Sê, kyk al lang vinger, sy gaan klavier speel. Nee, mooi, ons het die mooiste gedagtes, sy gaan ballet doen, want daar wil jy 'n mooier prentjie hê, as 'n vrou wat ballet doen. Maar jy het opsien lyk haar voete. Hy toon is vol poppe, want jy kan nie op jou toon en loop jou dag nie. Maar ons wil hulle die beste gee. Die mooiste prentjies skilder ons vir ons kinders. Maar nou maak ons kwaad, en hulle moet nou 'n paar jaar op rof doen, voordat hulle nou uiteindelik op die standaard kom waar hulle is, of veronderstel is om te wees. En dan? Nee, jy is woesters. Toe hy kind gebore was, het jy seën oor hulle uitgespreek. Nou, omdat hy kind jou teleurstel, spreek jy vloek uit. Want as daai vloek en binding wat jy nou net oor hy kind uitgespreek het, nie afgesny word nie, dan gaan dit vir ewig saam met hy kind wees. Weet jy dit? Hoeveel keer het ons goed vir ons kinders toegesnou, sonder dat ons het reggestel het? En onthou net, 'n kind is soos 'n spons. Dit gaan hier in. En dan word het opgeneem hier so, dit gaan nie uit nie. Jy is 'n moroon, jy is idioot, jy is stupid. Jy sal op die straat opeindig soos jou pa. Jy kan ook seker 'n vroueslanger wees. O broer, jy het nou net jou seun 'n vroueslanger gemaak, want jy het nou net oor hom uitgespreek. Jy het daai gedagte by die duiwel wakker gemaak. Jy het vir jou kind 'n kontrak, of vir die duiwel 'n kontrak gegee op jou kind se lewe, want jy het negatief gespreek. Ons moet waaksaam wees vir dit wat ons kwytraak. En daarom is dit 'n voorreg om ons kinders na die Here toe te bring. Dis 'n wonderlike voorreg om 'n babietjie te bring en sê, pastoor, ek wil hierdie kind ingeseën hê. Want weet jy wat doen jy as ouer wanneer jy daai kind inseën? Ons bid dat God daai kind in sy arms neem. En dat God hom beskerm of haar beskerm. Elke dag van hulle lewe, tot die dag wat hulle 'n keuse kan maak of hulle die Here wil dien al dan nie. Wanneer hulle 'n keuse kan maak, as hulle kan onderskei tussen reg en verkeerd, dan lê die onus op hulle of hulle die Here gaan dien al dan nie. Maar intussen bly jou kind jou verantwoordelikheid. En die riglyne van hoe my kind groot te maak, is in die woord. Hy sê, pa, julle moenie julle kinders so versondig dat hulle kwaad word. Ons moet die voorbeeld wees. Papas en mamas moet 'n voorbeeld wees. Want jy sien, my nuwe broer en suster, wanneer hierdie kindertjies wat Jesus aangeneem het groot word, is hulle geseëndes van die Here. Wanneer ons kinders hier inseën, dan is hulle geseëndes van die Here van daai oomblik af. En geseënde kinders word geseënde volwassenes. Is julle met my? En geseënde volwassenes kom op 'n stadium waar hulle moet begin kyk vir 'n lewensmaat. Maar selfs vir dit het God ook voorskrifte. En luister mooi wat sê vir ons in Efesiërs 5 vers 3 tot 5. Soos dit gelowiges betaam. Is die enige gelowiges hierso? Amen. Julle is maar emphasize. Hoeveel gelowiges is hierso? Hoeveel kinders van God is in hierdie plek vandag? Amen. Prys die Here. Nou, soos dit julle betaam, kan ek hierdie versie net 'n bietjie verander, né? Soos dit julle betaam wat nou net jou hand opgesteek het of die wat nog vertwyfel het. Moet daar van ontuig, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dan kan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontuig pleeg, onsedelike lewe of 'n gierige aard is, want gierige aard is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van God nie. Hoor julle?
As hierdie eienskappe is van jou, het jy nie deel in die koninkryk van God nie. Maar as jy hierdie goed gedoen het en jy dit bely en jy dit laat staan, dan is jy nog steeds weer 'n kind van God. As jou kind jou kar gestamp het, dan is jy bries en jy wil sy nek omdraai, is reg. Kom maar nie nou voorgee nie. Ja. Toe my lyk is hy kar gestamp het, wil ek sy nek omgedraai het. Want ek van sê, hoekom het jy die kar gestamp as jy musiek te hard, sê nee pa. Is dit die ignition aan, wat hoor ek? Ek sê, dus jy moet nie kan dink nie. Dis die harde musiek het gemaak aan jou kar stamp, want jy kan nie fokus nie. Jy kan met die oor speel wees, jy kan ons nie met die oor speel wees nie. Hoe kan jy hoor wat aangaan as daar heeltyd in jou oor is? Jy kan ons nie. Met ander woorde, die kinders doen partykeer goed wat vir ons kwaad maak. Maak dit nou 'n slegte kind? Nee, dit maak 'n kind wat 'n fout gemaak het. Hoeveel foute maak ons? Hoeveel dingetjies doen een ek verkeerd? En hier is ons nou 'n lys van goede wat jy nie moet doen nie, want dan sal jy nie die koninkryk van God deel nie. Maar indien jy dit reeds gedoen het, dan moet jy dit net bely. Vra vir die Here om jou te vergewe. Vra vir die Here om jou vry te spreek. Maak seker dat jy enige iemand anders wat teen jou iets gedoen het, vergewe het. Want die woord sê, as julle mekaar nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, julle ook nie vergewe nie. So jy moet vry spreek om vrygespreek te kan word, nee. Met ander woorde, 'n kind van God kan ook hierdie dinge doen. Maar dan het hy nie deel in die koninkryk van God nie, want as jou kind jou kar gestamp het, is hy nog jou kind. Ja, hy is net 'n kind wat sy seer so 'n bietjie af is op baie stadium. Maar dit bly jou kind. God bly vir jou lief. Maar as jy noodwendig lief het waarmee jy besig is nie. Dit beteken nie, jy is nou 'n rubbish omdat jy 'n stupid fout gemaak het nie. Nee. As jy besef ek het 'n fout gemaak en jy maak 'n keuse en jy vra vir God vergifnis en jy vra die mense wat jy benader het tussen jou en God staan nie. Dis nie rocket science nie, ons moet net kan leer om te sê jammer. En soos wat daar 'n riglyn is hoe om die kinders groot te maak, is dat hierdie die riglyn van hoe jou lewensmaat te kies. Julle dames, ouers van ons kinders, is dit nie so nie? Aan die ander woorde, hier is nou riglyne, en dan sê ek, die wat deel dit aan hierdie goed, het nie deel aan die koninkryk van God nie. Met ander woorde, nie vir jou maat gaan soek wat soos hierdie is nie, want jou maat gaan jou aftrek en jy gaan ook word soos hierdie, en dan gaan jy ook nie hemel maak nie. So selfs vir dit, is daar riglyne. Dan is daar vir die huwelik ook riglyne. Wat gee dit vir jou? Nou het ek 'n lewensmaat gekry en nou moet ek mos nou, onthou ek is nou hierdie kind, ingeseën, die regte keuse gemaak wat ek het moet lewe volgens dit wat God se woord vir my sê. Ek het die riglyne gebruik wat hy my gegee het en nou vat ek 'n lewensmaat. En nou is ook daar sekere riglyne. Luister mooi. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Vrouens, wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet vrouens ook in alles aan hulle mans onderdanig wees. Nou klink dit lekker vir die mans, maar dit is nie waar dit stop nie. Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het en sy lewe daarvoor gegee het. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy vrou lief het homself lief, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel hy voed en versorg dit, soos Christus met sy kerk doen, omdat dit sy liggaam is waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif, daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat en met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimnis opgesluit en ek pas dit ook toe op Christus en kerk. Maar dit is ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het en die vrou moet aan haar man eerbied betoon. Jy sien, 'n babietjie wat gebore is, riglyne word gevolg, ons het gesien dat jong mense groot word.
Jong mens word groot, begin 'n lewensmaat soek. Die voorwaardes en die riglyne word gevolg, kry die regte lewensmaat. Is jy sover met my? Kry die regte lewensmaat, dan pas ek hierdie riglyne toe, wat God van tussen 'n man en 'n vrou verwag, in 'n huwelik. Wat gaan ek hê? 'n gelukkige huwelik. Want jy weet, Afrikaans is so 'n mooi taal. Hoor net die woord huwelik. Baie mense is in 'n huwelik. En dan vra ek, is dit huwelik wees of huwelik uitkom? Want jy sien, as dit is huwelik wees, is dit die beste plek om te wees. Dis lekker om getroud te wees. Maar is baie lekkerder om gelukkig getroud te wees. Amen. Die hoogtepunt van my dag is wanneer ek haar my kop sien. Ek raak nie moe vir haar rooi hare. Een dag het sy make-up op, ander dag nie. Elke dag lyk dit soos 'n nuwe mens. Jy raak nie verveeld nie. Dit is lekker om iemand te hê hoe jy kan lief wees. Ek sien my kinders nie baie nie, maar ek het gister met my lyfie gepraat. Gisterand met Zalmarie gepraat. En as jy net daai liefde sommer deur hy telefoon voel, ons sien mekaar nie baie nie, want hulle het almal hulle eie lewe en hulle is maar besig en ons bly maar 'n bietjie ver van mekaar af. As jy net daai liefde oor hy foon ervaar, mense, dan kan ek nie anders as om mense te bejammer wat dit nie het nie. En hoeveel mense dit oor hulle self gebring? Dink jy as ek 'n vieslike pa was, ek van goeie kinders gehad het? Nee. Goeie ouers het goeie kinders. En onthou, dit wat jy insit in die kinders se lewe, dit wat jy insit in jou liefdesmaat se lewe, dit wat jy insit in jou ouers se lewe, dit wat jy insit, gaan vrug dra, of het goed was of sleg. So, dis ons nou baie lekkerder om die mooi dingetjies te deel, want wanneer dit lyf kry, gaan jy maar soveel mooi dingetjies terugkry. Is dit nie so nie? Maar as dit vernyn en verdeeldheid en aggressie en daai disrespek en al daai goedjies is wat ek met my kinders deel. Dis, man, ek sê baas van die plaas, jy is net nie so om die plek vol te maak. Baie mense raak gesindheid. Jy doen wat ek sê, my way of the highway. Sien jy like van my reels te kry aan 'n blyplek? Maklik. Wat sal van jou geword het as God vir jou gesê het, as jy nie hou van hoeveel my reels te kry aan 'n blyplek? Wat is aan adres? Van bly by die duiwel. Want jy sien, as jy God nie wil volg in jou lewe nie, dan gee jy 'n kontrak van jou lewe aan die duiwel. Daar is 2 kontrakte wat jy kan uitdeel. Een aan God of een aan die duiwel. Daar is nie aan adres nie. As jy jonge gemis het, gaan jy help toe. As jy tevrede is om met hulle altyd met 'n X begin, is dit reg nie vir jou. Ons moet lewe volgens dit wat God wil. En dan het ons 'n geseënde lewe. En jy sit my vrou, as ek op die spot sit, haartjie is nog seer, want die Ben is net nou die dag dood. Baie groot vriend van my, baie lief vir hom ook gewees. Maar ek sê vir jou, hoeveel jaar was jy getroud, my sis? 45 jaar getroud. En jy moet by 'n huisbesoek gedoen het. Hy het mense met mekaar gepraat of hulle nog verlief is, of hulle nog uitgaan. Ek het al gemagtig gesê, ek wonder wanneer die mense wil trou. So lief is hulle van mekaar. Amen. En is kosbaar. Maar weet jy, dit kom nie van self nie. As Louis en Charmaine nie van mekaar omgee nie, hoekom sal hulle van mekaar die beste wil gee? Dieselfde by elkeen van ons. As Heinrich en Magda nie oor mekaar gewaar het nie, hoekom is hulle hier vandag? Hoekom help hy haar? Haar oogies is nie wat ek moet wees nie, hy help haar. Want hy is nou haar oog, hy het dit aanvaar, dit is hoe dit werk. Ons moet nie net kyk wat ons kan skoor by ons kinders en wat ons kan skoor by ons lewensmaat nie, ons moet kyk wat ons vir hulle beteken. Want dan verryk ons hulle lewe en die saad wat ek saai, gaan vrug dra en dit gaan met die tyd van dit terugkom na my toe. Wees daar mekaar, wees lief vir mekaar. Ons moet nie toelaat dat die duiwel ons beroof nie. God wil hê sy kinders moet geseënd wees. God wil hê sy kinders moet gelukkig wees. Wil hê jou kind moet ongelukkig wees. As jou kind by die huis kom, en sy of hy se oogies is rooi geil, wat gaan mamma maak?
Daai selfe mamma wat kom my liefie, met 'n dingetjie, kom kry jou broodjies, kom kry jou koffietjies, alles in jou kietjies, nee. Wat is jou voetjies, en wat is jou nekkie, en alles die kietjies. Wanneer jy aan hy ma se kind vat, dan word hy maar 'n tier. Dan gaan sy die skool omkeer, sy gaan daai hoopvol sien, en niemand gaan in haar pad staan nie, nie is hy antie by die kantoor nie. Is ek reg? Hoekom? Want is joune, en niemand krap aan myne nie. Nou wil ek vir jou vandag sê, jy is God se, en niemand krap aan God se kinders nie. Staan op. As jy hier vir jou ma gaan sê, wat gebeur het by die skool, jy kon sy die skool toe gaan nie. Nou staan jy op, sodat jou kind opstaan, ons moet by die kinders leer, want ons is baie keer gestremd. Ons dink nie eers nie, maar 'n kind kan ons leer. Want by 'n kind is daar geen leuns en geen vooropgestelde idees nie. Hulle lieg net as hulle in die moeilikheid is. Maar as hulle voel hulle was reg, en sê, maar juffrou het my geslaan, oor iets wat ek nie gedoen het nie. Dan gaan jou ma skool toe en dan sê die ma, dit my kind geslaan oor iets wat sy nie gedoen het nie. Wat het sy nie gedoen nie? Dan sê die juffrou huiswerk. Ja, maar voel jy stupid, nee. Want jou kind het die waarheid gedraai. Die kinders kan met ons mors, maar so ons met God maak. God gaan nie laat die duiwel aan sy kinders mors en slaan en verniel nie. Want jy sal dit nie met jou kinders toelaat nie. Twee boeties kan beklei, maar laat 'n derde mannetjie daar aankom en dan gaan hy les op sê, dan sê twee boeties staan saam. Nou soos battery en torch. Dis hoe dit is. God het ons 'n liefde gegee binne ons. Hy het sy lewensasem in ons ingeblaas. Toe ons geformeer ons in moeder se skoot, is hy daar gewees. Toe ons gebore is in elkeen van hierdie prosesies waar die ooglede gesny word en waar die hartjie klop en waar die longetjies begin ontwikkel en die vingertjies en die toontjies kom en God was daar. Hy was daar toe jy gebore was. Jy was daar toe jy asem nodig gehad het, want jy het op jou eie asemhaal in die baarmoeder. Nou is jy nie meer in die moeder se beskerming nie. Nou blaas God sy lewensasem in jou en dan word jy 'n mens. Dan begin hoes en proes en asemhaal en dan gaat ons, nee. Vandaag van die mense is nog 91 jaar oud. Nog steeds God se kind. God het sy asem ingeblaas. Hy het nie iemand anders gekry om het namens hom te doen nie, want hy was belangrik genoeg dat hy sy asem in jou inblaas. Daarom mag jy nooit dink dat jy nie goed genoeg is nie. En dit is moeilik om altyd die regte ding te doen. Ek weet. As jy wil weet hoe maklik is om 'n fout te maak, word 'n pastoor. Want ander kan ietsiekie sê, as hy sy vinger raak slaan, nee. Party by ons praat normaalweg so. Maar kom ons praat met ons wat nie normaalweg so praat. As iemand sy vinger raak slaan, dan FNB hy. Maar as die pastoor FNB, is dit moeilikheid. Want hy is van die duiwel. Want jy vergeet, die pastoor het net so seer gekry soos ander. So ons moet so versigtig trap, want ons nie iemand rede gee om iets te kan kwytraak nie. Is nie waarom nie, Boeta? Dis waar, pastoor. Inderdaad. En ek het ons vir julle gesê, ek het ook een iets reg gegees. Ek stop voor die bottelstoor as ek van oudop loop. Dan vind die mense iets om oor te praat. Want jy sien, dis 'n challenge. En nie challenge vir my nie. Ek weet wat reg, God weet wat reg. Maar gee my broer en my suster 'n kans. Ek gee hulle 'n challenge. Gaan ek my eie opinie vorm of gaan ek uitvind wat die waarheid is? Mense wat ons ken sal van beter weet, mense wat ons nie ken nie, ons worry oor wat hulle dink. Amen. Jy moet dit weet. So dis nie maklik om nie foute te maak nie. Dis inspanning en dis harde werk. Maar dit wat jy verkeerd doen, gaan tussen jou en God staan. Daarom moet ons sondes bely en dit laat staan. En onthou net in die ou tyd moes hulle na die priester toe gaan en die priester het die sonde bely. Die Katolieke doen vandag nog so. Jy moet die sonde gaan bly en dan word jy vergewe. Dit het nie gewerk nie. Want as hy daarvan af uitgaan en aan nou sy kameel loop en sy kameel vashou, is dit nou weer gevloek en geskree en dan sal weer sonde. Kom maar God weer eens 'n plan. Nie dat hy dit nodig gehad het nie, want ons het nodig gehad het. Stuur hy vir Jesus. En Jesus sterf aan 'n kruis vir een van my.
En Jesus stel die nagmaal en hy sê wanneer jy by hierdie tafel kom aansit, dan bely jy eers jou sonde en jy word vrygespreek. Dan neem jy deel van hierdie nagmaal. En my liggaam wat vir jou verbrysel is, word deel van jou, want jy eet dit, en jy word deel van hom, want ons deel is nou dieselfde liggaam. Dis die nagmaal wat ingestel is. So elkeen van ons wat hier sit vandag met 'n geseënde van die Here is, omdat ons die riglyne van God gevolg het, en ons het gekom tot waar ons op hierdie punt is vandag. Dit hoef nie vandag te stop nie. Vir baie mense voel dit soos die einde van hulle lewe. Vir baie mense voel dit soos die begin van 'n lewe. Want jy sien, jy kan miskien niks hê nie, maar as jy God het, het jy niks meer nodig. Amen. Be content with what you have. En my broer en suster, as jy rondom jou kyk, miskien het jy nie wat iemand anders het nie. Maar as jy mooi gaan kyk, van jy agterkom, jy het nog steeds baie meer as baie ander mense. So wees dankbaar vir wat jy het. Wees dankbaar vir jou stoute seentjie. Wees dankbaar vir jou stoute meisiekind. Want op 'n dag as jy hulle mooi groot maak, gaan hulle nie verlore gaan nie, dan gaan hulle ook deel wees van die koninkryk van God en jy sal vir ewig saam met hulle kan wees. Amen. Amen. Ek gaan vra ons net so gaan sit, dan gaan ons net bid en daarna gaan ek dan vra dat my broers vir my gaan. Dat my gaan help met die nagmaal wanneer jy ons op ons lief. O magtige, getroue, liefdevolle Hemelse Vader, dankie dat hierdie woord in elke hart en elke gedagte ingebrand is. Dat elke boetie en elke sussie besef dat hulle kosbaar is, Here, U het hulle die lewensasem gegee en dit is hulle eiendom totdat hulle dit die dag moet teruggee, Here. En in daardie tyd behoort ons aan U. Want U is deel van ons en ons is deel van U, Here. En as U asem wat in ons is, en ons dank U daarvoor. Ons dank U ook, Here, dat U ons nou vergewe, dat U ons vryspreek vir elke oortreding wat ons begaan het. Dat U ons aan hierdie oomblik reinig, Here, en as daar enigiets is wat ons gedoen het, dat 'n skeiding maak tussen ons en ons God kom bly. Ons kom bely ons dit nou, Here, ons kom weer dit voor U voete. En ons bid dat U ons vryspreek deur die kosbare bloed van Jesus. Deur U liefde, deur U genade, deur U guns en deur die krag kan ons staan op by Here. En dit is wat ons nodig het. En vandag kan ons aansit by 'n nagmaaltafel sodat ons opnuut krag uit die hand kan ontvang, sodat ons die dag van môre kan aanvat en weet dat ons ook daaroor die oorwinning sal behaal. Here, aan U kom die lof, eer en die aanbidding in Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie, ek van vra die broers